Middag julle. So ek is gou op pad winkels toe, net vinnig vinnig. Ek moet gou 'n paar goedjies gaan kry soos face wash en goedjies en ek kyk vir my vir 'n T-shirt, want ons gaan môre die game gaan kyk van die Stormers. Almal het T-shirts behalwe ek. Anyways, ek moet gaan. Ek het nog vir die kinders gesê ek kom nou terug. You're the inspiration. You bring meaning to my life. Ons is nou hier by Clicks. Wonderlik. You're the inspiration. Ooh, nou het hy cream. Ek het face wash nodig. Weer. Net kry wat ons nodig het. Ek dink hier is die regte face wash wat ek daar wil hê. Hi. So ek is hier, guys. Ek wil kyk nou of hulle van my T-shirt het. Die dame sê hulle het. En what size is this? This is a medium, this is a small. Okay, ek is klaar. Sy het die T-shirt vir my gegee vir 250. So ja, as julle my môre daar sien op die game, weet dit is nie 'n oorspronklike T-shirt because sy gaan nie duisende rande betaal vir 'n oorspronklike T-shirt nie. Ek gaan nou huis toe. Die boys het gesê hulle wil 'n bietjie uitgaan. So ons gaan sommer net daar by Paps gaan inloer. Dit is nou as hy by die stasie is. So. This is my favorite part of the song. Hey, I love you. Yeah. Now and forever. Ek is veilig by die huis. Dankie dat julle saam met my gegaan het. Ek moet net gou die boys kry en dan is ons alweer op pad. Miskien sien ek julle in die next video. Mwah. Bye. Julle beter mekaar dra, hoor.